Okay. Ek wil maar net vir elkeen sê, ons het net laat gegroet, welkom. Het is lekker dat ons nou op hierdie manier daarom weer kan ontmoet. Ek groet die res, allemaal wat ons ingenooi het, daar was dus een paar versponings. Die res sal by ons aansluit soos ons vorder. Ons kyk na sonde aande so hierdie tyd. In die somer sal ons het al bietjie later maak, hang af, so met sonsondergang sal ons dit maak. Ek dink nou net om so bietjie af te skop op vanavond, moet ons al kyk na verhoognaam. As jy 'n kunstenaar was, wat sou jou verhoognaam wees? Nou, om het makkelijk te maak, kan ons dalk maar sê, dat, wat is jou gunsteling vrug? Jou gunsteling vrug, miskien is het appel. Dit sal jou naam wees, en dan jou van sal jou gunsteling kleur wees. Soos rooi, blauw, groen, pink, of wat ook al. So, my verhoognaam sal nou wees Banana Blue. Kom, hoor bietjie, wat sal julle verhoognaam wees? Myne is Mango Rooi. Mango Rooi, dit klink nogal nice. Of Mango Red. Mango Red. Dit klink fancy. Daar is pas amper een groep in die naam van Mango. Ja. Groen. Ma? Litchi is groen. Litchi groen. Ja, green is pas een fan wat in die familie loop. Green, groen, litchi groen. Ja, green. Ja. Jonge? Kom ons maak het maar. Lemoen geel, dit klink soos Afrikaanse sanger. Michael? Wow. Michael en ek hoor die rooi het daar gegaan en ek sal graag ook rooi wil sê, maar jy kan het maar red maak. Kan ek het red maak? Ek dink dat jy het gespaan en haar red toe, maar ja. Nee, waarom red? Ek sal rooi bly. Wat van red appel? Hoe wil jy jou van nou eerste sit? Ach, my vriend. Apple Red. Marius? Het klink jy of daar ek hoor is vir dit nie, so mens moet daar van purple packaging maak. Nee, ek speel so maar. Nee, sommer pineapple op turquoise. Pineapple op turkos. Ek is blij, ek hoef nie die fan van jou te skryf. Stel? Ek sal vat druiwe pers. Druiwe pers. Druiwe pers. Alright, is daar iemand, ek het niemand uitgelaat nie, ne? Ek dink, dis die groep is nou nog lekker klein vanavond. Right, ek wil vanavond bietjie, ons moet gesels vanavond vir 'n paar minute. Ons gaan nie langer wees as 'n halfuur nie. Ons wil kyk of ons so 6:30 kan klaar maak as gevolg van die Zoom tyd wat ons het en ook dat ons nou nie te veel van julle wifi gebruik nie. Ek wil gesels vanavond oor hoe dink die mens? Hoe dink jy? Nou in Matteus 16, ek het die skrifgedeelte deurgestuur en ek sien Marius hier het gelaai vir ons, dankie of jyself, weet nie wie jy dit was nie. Sê dat Jesus vra sy disciples, vra hy vir hulle, wie dink julle is ek? En die disciples sê dat die mense sê, hy is 'n profeet. En hy vra vir hulle, maar wie dink julle is ek? En Petrus antwoord hom en hy sê, jy is die seun van God. En hy sê vir Petrus, vlees en bloed, het dit nie vir jou geopenbaar nie, dit kom van God af. En toe gee hy die belofte en hy sê, jy sal 'n rots wees en die poorte van die doderyk sal die kerk nooit oorweldig nie.
En hy sê ook vir Petrus, hy geef hom die sleutels van die hemel. En dit is 'n belofte en wonderlik. En net 'n eentjie verder, begin Jesus nou Godse plan met hulle deel. En hy sê dat hy gaan sterwe en hy gaan na 3 dae opstaan. En Petrus, ek meen, hy het ons nou een man van gesag. Jesus het ons nou van autoriteit gegeven. Hy vat hom so 'n bietjie een kant toe en hy bestraf vir Jesus en hy sê vir hom, jy moet dit nie sê nie, dat jy gaan sterf nie. En Jesus sê toe vir hom, gaan weg agter my Satan en jy se struikelblok. Jy dink soos die mens. Jy dink nie soos God. En die gedagte wat ek by julle wil laat, en dis waar ek beleefs moet oor gesels is, dink julle dat ons gedagtes, ons gedagtegang, kan die werk van die Here in ons lewe neutraliseer? Wat denk julle daarvan? Wie wil antwoord, wie wil praat? Michael? Ja. Ja, ek het vanmiddag 'n bietjie hierso deur gaan, nê, en baie om te dink daaroor. Ek sal graag wil, jy weet, opinie skryf, want ek weet self, ek is nie seker nie. Ok, hoe voel julle, Marius? Ja, ek dink, dit wat jy dink, kan definitief skade doen aan die woord van God, as jy nie op die regte manier dink nie. En soos wat hy later al gesê het, vir hy nou, dat hy moet wyk Satan. Ja. En so, ek dink toch, dat dit is moontlik, dat jy kan goeders dink wat nie volgens God is nie, en kan skade doen, want dit wat jy dink, gaan jy natuurlik praat ook en doen ook, so dat dit kan negatief inwerk op Godse plan. Ja, en ek dink dit kan nogal gebeur van dat die beloftes wat die Here vir jou het, of die planne wat die Here vir jou het, omdat jy heeltyd die negatiewe byvoorbeeld aanroep, leef jy nie daai beloftes wat die Here vir jou gegee het nie, en dan kan daai goed mos nou nie begin 'n pos vat in jou lewe nie, die positiewe goed nie. Dis nou my opinie. Ja, ek dink is nogal gevaarlik wat jy jou gedagtes kan oorsit in. Jou gedagtes sit oor partykeer in dade. Maar as jou gedagtes die hele tyd, ek praat nou uit my eie ondervinding, as my gedagtes die hele tyd negatief is, dan begin ek later negatief dink en ek tree negatief op. So ek dink dan belemmer jy God se werk in jou lewe. Maar iets gesê het. Ja, ek dink as mens negatief is, dan begin jy aan twyfel. En aan baie beloftes wat in die woord is. En as jy eers twyfel, dan kan dit regtig die werk van die Here beïnvloed. Nee, ek stem. Stel, wil jy iets ingekom het? Ja, ek dink toch, as jy negatief dink, dan gaan jy nie God se stem hoor nie. Of as jy met jou eie dinge besig is, dink ek gaan jy nie kan luister wat hy vir jou dalk wil sê nie. Dit is waar, jy sê 'n belangrike ding daar, as jy met jou eie dinge besig is, kan jy nie altyd hoor wat God sê nie. Ne? Want jy volg jou raad en jy luister nie wat hy vir jou wil sê nie, of wat jou wil doen nie. Maar ek wil nou so 'n bietjie net julle nie rettel nie, maar Petrus het gedink, hy doen die regte ding om vir Jesus te bestraf.
Want ek meen, niemand van ons wil oor die dood praat nie. Niemand van ons wil oor praat nie. En baie keer dink ons, ons doen die regte ding, maar is dit die wil van God? Wat denk julle? Wow, nee. Michael, wat soort geluide maak jy? Nee, ek kan nie doen dat dit die wil van God is nie. Nee. Maar ek meen, ek was self in een situasie waar dat vir my sê, ja, ek verloon die Here. Nee. En dan denk ek terug en ek wil aansluit met dit wat ons nou meer hard gemaak het. Wat hulle self sê, wat Ina sê, alles begin geniet word wat in nou die afgelope 3 jaar my gebeur het. Nee, en waar daar met my gepraat is en die Here praat met my, maar ek denk ek het jou ook met jou gedeel dat ek die persoon gesien het as 'n God. Natuurlijk, ja. En dit is skrikkelike dinge in my lewe en dit. En ja, dankie tog, ek is uit dit uit. Maar negativiteit is seker die eerste ding wat ons kan deurmaak. Ek wil aangaan, wil iemand nog by die punt gaan of kan ek na die volgende een toe gaan? Marius? Nee, ek dink jy kan my eens aangaan. Oké, okay. Jesus sê vir Petrus, en dis wel op een focus vanavond, jy dink soos een mens, jy dink nie soos wat God dink nie. Een mens is bang vir die dood, en ek is self bang vir die dood. As jy geconfronteer word met die dood, is makkelijk om te sê, ek is nie bang vir die dood nie, maar wanneer jy geconfronteer word met die dood, en selfs nou met die coronavirus en al die goeders, dit vat aan een mens. En Jesus sê vir Petrus, jy dink soos een mens, en jy dink nie soos God dink nie. Nou, die gedagte wat ek vir ons moet oorpraat, hoe dink een mens? Hoe dink een mens? Wie wil praat oor die gedagte, hoe dink een mens? Ek dink die mens gaan meer op homself gesentreer wees die meeste van die tyd, want dit is net God wat jy kan verander om ander mense eerste te stel. So as jy soos die mens dink, nie drink nie, soos die mens dink, dan gaan dit maar wees oor hoe gaan dit my bevoordeel, dit wat ek doen en dit wat ek sê. Ja. En ek denk die mens is ook geneig om te dink net aan die hier en die nou. Ons is geneig om te dink aan, ook een mens kan anders sê, jy dink aards. Jy dink aan wat op die aarde gebeur. Dat is nou maar my opinie. Wat? Ja, mens, ek denk een mens dink maar net altyd om homself te bevoordeel. Ja, soos Marius gesê het, mens, dink het oor jouself, oor die, dis baie egocentries oor jouself, oor jou familie, ja. Oor jou vriende, goed wat jou saak maak. Ja, jy wil hier ding met gebeur, soos jy dit graag wil. Oei, jy ding, jy raak my batterij pap. Ok. En die voonsinne? Die stel waar jy iets ingekom het, hoe dink een mens? Ek dink het hang af van situasies, want ek vat in die bedryf wat ek is, kan ek nie net aan myself dink nie, ek moet aan my mense dink. Ek dink dit hang af van wat die situasie jy is. Dink jy aan jouself? Dink jy aan jou personeel? Dink jy aan die situasie wat jy in jou eie persoonlike lewe is? Ek dink maar dit gaan oor waar jy jouself bevind of gesentreer is, waaroor jy jou besluit gaan neem en hoe jy gaan dink. Die gedagte wat ek net wil los ook, Michael, jy kan inkom hierso, is dat ons dink baie oor die nou, wat van nou, en ons dink baie oor vir 'n sekere tyd, ek is vir 'n sekere tyd hier op aarde, en my denke gaan baie keer oor hierdie 70 of 80 jaar of 90 jaar wat hier op aarde is. En wanneer ek dink, dan dink ek ook aan
beperkte bronnen. Ik heb niet zoveel geld in de bank, ik heb niet zoveel pensioen. Dit is mijn raamwerk waarom ik denk. En Louis, dis eindelijk scary hoor. Dit ook waar ek gesien het, ek is bezig om alles te verloor. Dit wat jy dink gehad het. Op die einde van die dag is maar net om bly in vertrouwe van die Here, dat hy sal jou uithaal uit so'n situasie uit. Ek weet, dit is moeilik, dit is scary, ek krij die gevoel ook baie dag, ek gaan dit nie maak nie, Jesus fout. Maar die gedachte, terug te kom daarna, die gedachte van die mens, is eindelijk, is erg hoor. Lizel? Ja. Ek het gesien, jy drink jou koffie. Ek sien Salome, jy het ook ingesluit, Marius. Ja, dat is eigenlijk wat ik wou nou sê, dus hoe kom ek vir die rukkie net nie was, nie skies. Oké, alright. Hi Salome, Nico. Hallo pastoor. Hoe gaan met jou jong? Het gaan daarom goed. Kan pastoor my sien of is ek nou, is my beeld ook waar? Jy is net een blank hoor, jy skiet blanks op die stadion. ek sal hem nog mooi instel, dat hulle my kan sien ook. Is rechts, ons weet jy nie waar ek kan. Ja, ons het uitbieding gehad, so ek weet nie of alles nou mooi recht werk nog nie. Maar dit eerst is ek na 6 aangekom. Oké, is Nico daar bij jou of niet jy? Is net ek op die oomblik. Oké, Salome, ons is so halfpad bezig om te praat oor hoe dink een mens, en ons het nou gesê dat een mens is maar baie, en sy denk ek egocentries, ons dink baie keer maar net oor ons eie hulpbronne en ons beperkte bronne. Ja, okay. Die mens wat op die groep het is Michael, Francis, ek dink jy ken hom nog? Ja, ek sien hom. Hallo Salome. Michael, en ek sien vir Marius en Lizel. Hi. Okay, die stel is ook blank, want sy het ook nie haar gekam nie. O, Estelle, ja, ek sien, en sy so, maar ek het nou op my rekenaar, so miskien as ek kan aflok en weer inlok daar, sal ek daar. Nee, maar volgende keer, dan kan jy jou haar kam, ja. Ons weet, julle vrouwens wel mooi lyk. Dis voor. Ons kan ons van die beauty sê, dan kan mense nie die waarheid sien nie. Ok, en ek sien, ek dink my skoonma, maar al batterij is pap. Ek weet nie of sy nog... Ja, ek weet. Ja, sy. Alright, kom ons beweeg na die volgende punt toe. Hoe dink God? Dit is nou baie moeilik wat ek vra, hoe dink God, want God dink heeltemal anders as wat ons dink. Maar kom ons probeer bykie daarover gesels, weet ons het nou gepraat oor die mens, dink egocentries, ons dink in 'n sekere tyd, ons dink oor met beperkte bronne, maar hoe dink God? Ek sien jou gesig, Marius. I think all inclusive. En met sy plan voor en toe het hy nie net jou in gedachte nie, jy sal net een instrument wees, maar hy dink aan jou ook, maar hy dink aan al die rest om jou en dit wat hy gaan doen, om hulle te bevoordeel ook en nie net jouself nie. So basis wat jy sê is dat Godse gedagte is koninkryk gedrewe, ne? Ja. Hy dink aan die totale prentjie, hy dink nie net aan Louis nie, hy dink aan die mensdom, hy dink aan die heelal, hy dink aan alles. Dis so aquafresh, all in one. All in one. Maar ek dink hy dink aan ons specifiek ook. Ja, maar nie, het stop nie daar nie. Ja. Want hy kan aan Louis dink en hy kan aan Marius dink en hy kan aan Salome dink, plus hy kan die hele heelal beheer, want alles val in plek. As jy nou sê, iets het een wonderwerk het gebeur, het is regtig een wonderwerk, maar as jy daar nou kyk, dan hoeveel mense is betrokke wat dit ook mee gebeur het.
So ek en wat wonderlik is wat ek hier wil inkom is dat God dink tydloos. Dink aan sy eerste wonderwerk wat opgeteken is, die maak van goeie wyn. Nou ek weet Salomie bly daar in KwaZulu-Natal en Marius hulle daar in die Kaap, so hulle ken van wyn. As jy wyn maak, dink aan die wonderwerk. Hy het water in wyn gemaak. Nou hulle sê dat goeie wyn kom eers na 5 jaar, né? Marius? Ja, ten minste. Gewoonlik, ja. Na 5 jaar. Maar toe hy die water in die wyn verander, toe vat hy die tyd ook sommer terug. Ja. Na 5 jaar. Is ek nou te prakties of nee, dit klink. Staan julle? So God is tydloos. Hy is nie gebonde aan 'n horlosie soos ons nie. Absoluut. Ja. Ek glo hy wil net die beste vir sy kinders hê. Yes, maar daar kom 'n goeie ding. Hoe dink God? Hy wil net die beste vir ons hê. Michael, wil jy inkom? Oh, Louis. Ek het nou mooi woorde gehoor. God wil net die beste vir ons almal hê. Ja, dit het ek nou gesien ook in my lewe. En nie teenstaande dat hy beste vir ons is, hy wil ons altyd by hom hê en ongeag ek wat hom miskien op sy gestoot het, die oop arm staan en soos die kleurseun vir my sê, kom terug, hy is my kind, hy is my alles. Ek dink ek het dit al verduidelik, dat hy my lig al meer helder laat brand, laat hy nooit weer gedof word nie. Ja. Estelle, wil jy iets in bijvoeg? Ek dink, hy dink net goeie goed. Ja, dis slechte... een diep ding. Ek dink, hy dink net goeie goed. Sister... hy wil net die beste. Hy wil net die beste. Hy wil net, hy moet seer hê nie. Maar dis die mens wat uit sy raamwerk uitgaan en wat sy eie wil doen en daai goed. En as jy uit die raamwerk uitgaan, dan gaan jy seer kry. Maar dis nie wat hy vir jou wil hê nie. Ja, en dis nie noodwendig wat hy wil hê nie. Dit is wat so wonderlik is soos die verlore seun, as jy kan altyd teruggaan. Hy sal jou nie verwerp nie, of jou oordeel, of jou sondes gaan uithaal, of dit nie. Hy aanvaar jou met open arms. Het soos een ma of een pa sy kind ontvang. Maak nie saak hoe stout jy was nie. Hy bly lief vir jou. Mag ek een tekstvers deel? Ja, Ina. By Jeremia 29 vers 11 en 12 sê hy, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Ek beplan voorspoed vir julle, nie teenspoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. En dan vers 12, julle sal na my roep en bid en ek sal na julle luister. So dit sê nogal hierso vir ons dat die Here vir ons net die goeie wil hê. Ek kry nou 'n prentjie hierso van ek sien die aardbol en ons wat hier op die aardbol is en ons dink net in ons eie raamwerk terwyl God is verhewe bo die aardbol, hy is verhewe bo tyd, hy is verhewe bo spasie en hoe hy dink oor die aarde. Ek weet nie of julle die prentjie ook dan kry nie. Mabel iets gesê het, of maar reg? Nee, ek is reg. Ok. Alright, nog iemand kan ons afstap van die punt af? Amal nog iets, Salome, wil jy nog iets van? Louis, ek dink sommer aan wat jy nou gesê het van tyd. As mens nou vat hier die hele Ou Testament, hoe alles nou so mekaar steek, tot het nou by Jesus uitkom. Die lang jare wat geloop het, van die begin af tot by Jesus. En dit was 'n lang plan gewees. Ons dink partykeer dat God maak net 'n plan vir nou
Maar dit is eintlik iets wat lank al beplan was. En dit wat nou gebeur, is nie iets wat sommer net so oornag beplan was of onbepland is nie. Elke ding wat hy doen, werk met 'n plan. Ja, al die raaitjies was skakel in mekaar in. Ja, dis ook met vir ons ook belangrik is om elke dag 'n plan te hê om voort te gaan. Ja, right. Ek wil gaan naar die volgende punt toe. Ons het gepraat oor hoe dink die mens. Mens is baie oor homself. Ons het gepraat oor God. God is die groot en magtige God. En dan kom die gedeelte nou, waar Jesus vir Petrus sê, jy is 'n struikelblok. As jy kan maar net kan dink soos wat God dink, en nie soos die mens nie. Nou, die gedagte wat ek wil belos, as ons soos God kan dink, kan daar wonderwerke in ons lewens gebeur. Amen. Kan daar groot goed in ons lewens gebeur, ons kan antwoorde kry. Nou, die ding wat ek wil goed oor gesels is, hoe kan ek begin dink soos God? Wat kan ek doen om te dink soos God? Kom ek gee vir die geleerde Salomie 'n kans. Dit is moeilik, maar dit is... Oh, ja, is jy! Maar ek denk as mense het oefen, gaan jy dit reg kry. As jy dink wat God vra vir ons, is moet ons gedagtes rig op hom. En vra dat hy ons gedagtes gevangen neem, dan denk ek as een mens dit kan reg kry, is baie oefening, gaan jy kan, en dan kan jy... sy beloftes raak sien, soos hy het vir ons een hoopvolle toekomst, en hy sal ons nooit begewe, en ons nooit verlaat nie, en dan sien ons nie hier die, wat ons sien, fysies sien, dit is wat ek nou voel, want ons sien die goed hier om ons, dit is wat ons sien, maar dit wat ons nie sien, is God se hoop wat hy vir ons het, en God se hoopvolle toekomst wat hy vir ons het, en dat hy gesê het, hy sal saam met ons deur die rivier gaan. Dis wat ek nou dink, dat as een mens net so kan opkyk, waar God sê, en dan bo oor dit kyk, wat die duivel vir ons wys, wat die mense vir ons wys, ons is tot niks in staat nie, en waar God sê, ons is tot alles in staat, die Christus wat ons krag gee. As ons dit kan sien en kan oefen, dan denk ek, dit is wat God dink. Hy wil graag dit vir ons hee. Ek dink ook, ja, praat gerus. Ja, ek dink, mens in elke dag die Here vra, dat hy vir jou die leiding gee, oor hoe wat om te maak en hoe om op te tree. En net volgens sy leiding, op te tree. Ek wil dit net ingooi, is dat ek op die prakties dink, Salomie maak stem 100% saam met julle, maar as ons woord bewus raak, en ons begin lewe, nie net soos die woord ons voorskryf, maar ons begin lewe volgens die beloftes in die woord. Die woord of die Bybel is toch Godse geopenbaarde wil. Gaan ons nie begin dink soos wat God dink as ons net begin leef volgens die beloftes in die Bybel? Ja, en ek dink sommer dit is dat jy kan nie die beloftes van die woord begin lewe as jy werklik in die woord indelwe. So dit is nodig om tyd in die woord te spandeer, dat jy weet wat God se wil in jou lewe is. Okay. Nog iemand iets sê? Wow, ek wil net vir Ina sê, dit is een van die waardwoorde daai. Jy nie tyd met God spandeer nie, nie in sy woord nie, nie persoonlik met hom kan communikeer nie, dan gaan jy nooit daar uitkom nie. Ja, is so. Wat sê julle van die Heilige Gees? Ons het gepraat oor die woord, maar wat van die Heilige Gees? Persoon van waarheid. Jy sit alles in jou hart, hy vertel jou waar jy begin verkeerd gaan en
laat jy ook dink om so God sal dink. Maar ek stem saam met jou, jy weet die Gees sal vir jou openbaar om reg te dink. Dink aan die 12 verspieders. Die 12 verspieders het uitgegaan, 10 het teruggekom en hulle het soos mens gedink. En 2, Caleb en Joshua het teruggekom en hulle het soos God gedink. Hulle het gesê daar is reëse, maar ons God is groter as die reëse. En hulle het die beloofde land beerwe omdat hulle ander gees in hulle gehad het. Marius, sal jy wil jy iets gesê het? Ja, ek dink die gees, hy oortuig jy ons nou maar van die waarheid, maar die ding is ook, hy is ook maar die stemmekie wat jy achter in die kop het, wat as iets gebeur, dan vir jou sê, doen het of doen het nie. Ek dink hy is maar deel van die, en om vir jou te sê, jy is nou op die rechte pad of nie op die rechte pad. He. Hy is my als is die batterij in jou dagelikse doen en later wat jy doen. En hom moet jy nie pap maak, jy moet hom maar stuif hou. Yes. Ok, nog iemand op hierdie gedachte? Ek wil net hier een stukje lees. Ons predikant het nou vir ons die afgelopen maand lang, wat ons nou so met die kerk oor die internet doen, het hy hierdie elke week hierdie stukkie wat hy vir ons lees, en dan doen hy nou elke week so'n stukkie verder van hom. Maar hy gaan so, dit is hier so by 2 Petrus 1. Hier om en by die 4e, 5e vers. Ek gaan net vir die stukkie lees. Daardoor kan julle die verderf ontvlug wat deur begeerlikheid in die wêreld werksaam is. Dis nou die 83 vertaling. En deel kry aan die goddelike natuur. En juist om hierdie rede moet julle alles in die werp in die stryd werp om julle geloof te verryk. En ek dink dit is nou waar jy nou gesê het, hoe gaan mens nou meer soos God dink. En dan sê, nou, om dit te verryk, met deegsaamheid, soos goed wat jy doen, deegsaamheid met kennis, is dit wat jy leer van die woord af, kennis met selfbeheersing met volharding, om aan te hou en aan te hou, volharding met godsvrug, en godsvrug, kan mens ook sê, toewijding, en dan godsvrug, met liefde onder mekaar, en liefde onder mekaar, met liefde vir alle mense. So dit is weer wat alles omsluit is, maar dit is nie wat jy net stil sit daar so nie, dit is iets wat jy moet doen, dit is werk wat jy moet doen, dit is goed wat jy moet leer, alles wat jy doen, moet jy doen in die naam van die Here en vir die Here. Awesome. Ek stem. Nog iemand nog iets bijvoeg, kan ons ander weeg? Michael, is jy okay? Stel? Nee, ek sien net die internet begin pla. Kan jou internet pla? Dis maase honde, ne? Ja, jong. Jy kry hulle nie stil. Okay, kom ons kyk na die belofte wat ek wil deel, want ons moet klaarmaak, ons tyd is uit. Kom ons kyk na Efesiërs 3 vers 20, as julle dalk Bybelstap by julle het. Dit sluit nou aan oor wat ons gepraat het. Efesiërs 3 vers 20. Ek het die ou vertaling, het iemand anders te, ander vertaling? Ek het die nieuwe lewende vertaling. As kies jy self? Ek het die 83 ene. 83, Salome, het jy bybel by jou? Vloe jylle nie meer in die bybel dan aan taal? Ek kyk so my nie so, ek gaan hom soek op die YouVersion. Kyk vir ons bykie vir die
die Amplified kan krijgen? Oké, okay, ik kan. Als je hem heet? Oké. Classic? Ek lees solank... Kom het naar die Classic, oké. Okay. Oké, okay. Ek lees solank hier uit die oude vertaling uit. Die 53 is dus Efesiërs 3:20. Oké, okay, sê Efesiërs 3:20 en aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk. Die gedagte is dat God wil vir ons ver en groter en machtiger goed doen as wat ons met ons menselijke brein kan dink. Kyk, Lazel, lees bietjie vir ons die 83. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk machtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe in die kerk deur ons verbondenheid met Christus Jesus deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Ina? Ek lees uit die nuwe lewende vertaling uit. Hy moet geprys word, hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk om eindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra. Salome, het jy hom gekry in die Amplified? Ja, now to him who by in consequence of in hakies, the action of his ook in hakies, power that is at work within us is able to carry out his purpose and ook in hakies, do super abundantly far over and above all that we dare ask of or think infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, hopes or dreams. Wow. Right, hè? Die Here wil vir ons doen, die Here wil vir ons meer doen as wat ons kan dink. Groter dinge wat ons kan doen. En baie keer is ons eie brein, ons eie gedagtegang, die struikelblok. Die struikelblok wat keer dat die Here nie ding kan doen nie. Ja. Goed, ek wil ons op bid vanavond, is daar enige spesifieke behoeftes waar ons kan bid vanavond? Kom ons begin by Maas, daar enig iets waar ons vir maak kan bid? Ja, ek was graag terug gaan na my woonstel toe, maar ek weet nie. Met hierdie ding is of ek een permit sal kry om terug te kan gaan nie. Al wat ek vir my al sê, Middelburg is baie koud hoor. Weet jy, Jogart was donderdag in Middelburg gewees. Toe is Middelburg warmder as hier so. Jo, is dit met haar? Is dit met haar gewerk het? Ek het ons bid dat die Here vir my deur gaan oopmaak daarso. Bo wat ons kan dink, gaan die Here vir my deur oopmaak. Michael, enige gebedsversoek van jou kant af? Ja, Louis, asseblief. Ek dink aan Gordon Glenn wat in Kaapstad in ons pal he. Hy is diabetes. Hy begin lam word. Hy is in 'n koma. ventilasie en hulle moet nou al begin met dialyse op jou. Okay. Estel? Verwysheid. Verwysheid. Okay, ons bid vir wysheid vir Estel. Sekere besluite wat geneem moet word, ons bid vir wysheid. Salome? Pastor, as ek kan vra, as ons net vir my en Nico se ouers kan bid, spesiaal eintlik opdra aan hulle, hulle buiten dat hulle nou oud is en sieklik, is daar operasies en goed wat voor lê wat weet nie, hulle is oor die 80 jaar oud en my pa is bedlens, my ma moet na vir 'n 5de operasie gaan en my skoonma is baie oud al en sukkel. Right. Ons gaan vir hulle bid. Salome, kan julle al mense inkry by julle weer vir julle verhuurings? Nee, nog nie. Ons het nou iemand permanent gekry daarom. Die Here het vir ons daarvoor sien. Net voor die lockdown. Ons is baie gesien. Alright. Baie goeie nuus. Marius, gaan ons iets bid vir julle? Ek dink maar net, die president gaan nou weer 8 uur vanaand praat oor die land, wat hy nou nie negatieve goeders doen nie, maar hy die goeders nou
goed sal hardloop vir die land, laat allemaal alright sal wees. Dus, iets van jou, Lizelle, is jou right? Ja, ons kan maar bid vir ons bezigheid, dat het sal groei. Het is moeilik in hierdie tye. Bid vir julle bezigheid, bid vir wysheid soos vir julle, bid vir julle, dat die Heere vir julle deure sal oopmaak. Ek en Ina, bid ons maar vir ons gezondheid. Ek self kan van horen af, op einde van vandag af, is ek in isolatie. So met die virus, is ons ook maar in isolatie. Dat die Heer ons sal beskerm en bewaar. Amen. Ja, ons dink aan Johan van Heerden. Ons dink aan Johan. Aan Johan van Heerden, aan Nefi. Hy is ook in isolatie. Hy is ook een COVID geval by sy werk. So ons dink ook aan hom. In sy omstandighede. En nog ander versoeke? Kan ons staan bid? Eerste maal? Ja, nie kan ek. Kijk, kom ons bid saam. Vader, dank je dat ons naar u toe kan komen en dat ons kan verklaar vanavond dat u gedagtes ver boe ons gedagtes is. Heere, help ons vanavond dat ons niet vastgevang sal word in ons eie gedagtes nie. Maar Heere, dat ons u wil sal soek in alles wat ons doen. Ek bid Heere vir hierdie versoeke wat ons vanavond genoem het. U is die God wat antwoord. U is die God wat deure oopmaak. U is die God wat genees. Daarom bid ek Heere dat u sal voorsien na die rykdom van u genade. Dank u Heere, dat u die God is wat wysheid gee, dat u die God is wat ons toevoeg vanaand. En al wat ons vanaand wil doen is, of ons uit ons harte uit vir u sê, ons het u lief, omdat u ons eerste lief gehad het. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen. Amen. Dit was baie, baie lekker om saam met julle te kuier. Ons gaan kyk of ons dit op 'n weeklikse instelling kan maak en sondag aan weer kuier. Ons sal die goedjies deurstuur. Dit sal goed wees as julle vir ons 'n bietjie terugvoering kan gee oor goed wat ons kan verbeter. Miskien is die tyd nie almal 100% nie. Onthou, hierdie is nie 'n groep, of hierdie kuiers is nie gekoppel aan 'n kerk nie. Ek meen, ek dink, maar Marius, hy wil nou armeer word, so, Ja, is nie waar nie. Nee, ek trek hy woorde terug. ek sê dit in 'n ligte noot. So, dis nie gekoppel aan 'n kerk nie, dis nie gekoppel aan mense nie, so jy kan die link aan mense stuur, net solank hulle die Here lief het, en nie gaan met al, hulle nie met snaakse idees na ons toe gaan kom nie. Maar geef ons terugvoering, dit was lekker om elke van julle te sien. Baie dankie. Dit is heerlijk, dankie. Dit was lekker, dankie. Baie dankie. Baie lekker, dankie. Alright, blessings vir julle. Lekker eet. Lizelle, Marius het gister verjaar, so daar is koek en tera by Lizelle. Ja, hy smelt dat, julle is welkom. Ja, en een geseende week vir julle. Selfde. Dankie, ma. Goed gaan daai kant. Baba vir julle. Dankie Marius vir al jou reëlings met alles. Praat later. Goed gaan julle aanval. Bye bye. Bye bye. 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 Bye aan al my broers en susters in Christus. Lekker aand. Dankie. Bye bye.